Groot is God vanmôre. I love to lift up my hands. Die lied wat sê vanmôre, sê alles in ons lewe. Ek groet media wat ingeskakel het, gemeente vanmôre. Welkom, welkom in die naam van die Here van die leerskare. Vanmôre word ek wakker met die gedagte daar op die plaas dat die skrif van die woord van die Here uit Dawid, wil ek graag vir julle vanmôre ietsie net kort sê, bemoedig. U sit dalk in 'n een of ander omstandighede wat 'n mens in 'n donkerheid is, wat 'n mens dalk, ek praat nie van sonde nie, ek praat van omstandighede waar mens in verkeer, waar nie jouself daar gesit het nie, maar jy's daar. 'n Mens verwyd baie keer maar mekaar en alles en dan sit maar onsself, maar dis nie waaroor dit gaan nie. Waaroor dit gaan vanmôre is, ek word wakker en duidelik sê die stem van die Here my deur die Heilige Gees oor Psalm 27 vanaf vers 1 tot 14, waar hy sê dat die Here is my lig en hy is my toevlug. Hy sê al kom die vyand nader, broer en suster, vriende, ek wil julle bemoedig, hulle gaan nader kom. Want so ver wat ons die Here dien en hier vir hom for crucified groter en groter en groter word. Prys die Here daarvoor. Kom die vyand nader om te probeer om te beroof en probeer om seer te maak. Maar die woord van die Here sê daar in Psalm, hy sê dit sal voor jou val. Dit sal jou nie toekom nie. Maar ek wil mense bemoedig net dit om dit te sê dat julle moet moed skep. Want jy weet wat, terwyl ek so dink, 'n mens is partykeer in hierdie omstandighede, jy's in 'n donker tonnel. Maar jy weet wat, gaan net daardeur, moenie lê nie. Want daar deur hierdie tonnel is daar 'n wit liggie. En soos wat daai liggie beweeg, en beweeg hy nader, en hoe jy nader aan daai lig kom, word hy al hoe groter en groter en groter. Hoe groter hy word, so is die uitkomste. En ek spreek dit oor hierdie gemeente, en ek spreek dit oor die medekykers, vir almal van jonk en ouds, wat ook al die besoek is vanmôre. Mag God dit seën vanmôre.